Nou, dis nie elke dag wat straat praat en 'n taxi ry nie. Hallo, wat is jou naam? My naam is Abida. Is dit waar dat taksies verskriklik wild en onverskillig is? Jy sien, jy kry die sommige van die taxi drivers en sommige wel is wild straatshonde, padvarke. Dan kry jy die decent geniederige soorte soos ek. Ons ken ons plek. Ons ken ons plek. Dink jy daar's te veel boewe in hierdie wêreld? Boewe en skurke en misdadigers? Veel te veel. Ons almal is boewe. Jy is ook 'n boef. Ek dink jy is in denial. Wat 'n boef is ek? 'n Boef wat in denial is. 'n Boef in the closet. Hoe lank doen jy hierdie werk al? Wel, ek was op skool gewees. Op Salt River High. En dan na skool het ek op die taxi gewerk. En dan het ek so vir 12 jaar gewerk op die taxi. Ja. En ek het so hier gewerk, so hier en daar by Direct Access, Flexicell, Dialogue. Tot ek nou weer terug is. Jy sien, as die taxi in jou bloed is, dan kan niemand die taxi wegvat van jou nie. Wat gebeur met die taksies as hulle nou beskuldig word dat hulle so wild en onverskillig is? Is daar Hulle gaan sit. Is daar 'n organisasie wat julle help? Ja, ons almal die taxis het 'n association. Ek behoort aan Trans Peninsula. So as enigiets verkeerd loop, die association sal vir jou, like, vir jou help. Maar as jy verkeerd is, moenie dink die association gaan vir jou help met jou verkeerdigheid nie. If you're wrong, you're wrong. Wat beteken dit om die kat in die donker te knyp? Gewoonlik is dit mos nou seks. Ja. Kat in die donker te knyp. Ja. Sê ek sê nou vir u, oh nee, ek ken nie vir daai persoon nie. Meanwhile was ek gisteraand heel aand saam met daai persoon onder die koebeese gewees. Ek het die kat in die donker geknyp. Jy soek alweer iemand om agter die deur te staan saam met jou. Weet jy wat beteken dit? Sê nou, jy is verkeerd. Nou sê jy is ek. So eintlik soek jy iemand om agter die deur te staan saam met jou because jy is verkeerd. Nou wil jy, ek moet ook verkeerd wees. Maar ek staan nie agter deure nie. Wat doen die vakbonde in Suid-Afrika? Die wat? Vakbonde. Die trade unions. Ek het geen benul. Jy is ook nie, jy behoort nie aan 'n vakbond nie. Ek het almal my vakke geslaag op skool. Hoorie, so sou jy op enige ander plek wil bly behalwe in die Kaap? Nee, eintlik nie. Bo-Kaap is die beste. Bo-Kaap is die beste. Die Kaapse mense het hulle eie taal. Hulle praat hulle eie Afrikaans. Kombuis Afrikaans. Kaaps Afrikaans, vlakte Afrikaans is. Kombuis Afrikaans. Maar is jy trots op kombuis Afrikaans? Ek is trots op because dis waar ek vandaan af kom. Jy moet nie vergeet waar jy vandaan af kom nie. Is daar so baie mense wat dink as jy Kaapse Afrikaans praat, dan is jy nie, is dit nie goeie Afrikaans nie? Nee, dis 'n taal, is 'n uniek taal. Dis uniek. Jy kry dit nêrens anders in die wêreld nie. So, soos jy kan sien, ek praat kombuis Afrikaans en ek is quite comfortable daarmee. So, miskien, wat maak jy dan nou daar? So, en mense sal sê, wat maak jy dan nou daar? Ja. Wat maak jy dan nou daar? It's easier, it's so much easier. Ja. Sê gou vir my, wat is fosfor? Ek weet nie. Wat is H2O? Stop, tricky questions. H2O. My 2O. Dis Abida Petersen. En ek is nou op straat praat.